goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie Woensdagmôre. Ek word vanmôre wakker met 'n baie ou kinderkerkliedjie in my kop. Julle moet kies want die paaie is twee. Die een gaan na die hemel, die ander na die hel. Ek wonder of jy dit ook kan onthou. Ons het dit oor en oor tot vervelings toe gesing. En nou steek dit in my kop vas vandag. En dit laat my onthou dat toe ek en my ma en my boetie altyd by ons tannie Ann, daar in die ouer huis in Klerksdorp gaan kuier het. En in haar sitkamer het daar 'n groot skildery teen die muur gehang, die smal en die breë weg. Dit was so ons oorspronklike ontwerp deur Charlotte Ryland, wat die onderskeid tussen goed en kwaad uitgebeeld het. Daar was 'n breë pad, 'n pad vol mense, maar hierdie pad was vol partytjie en lekker dinge, en hierdie breë pad het na die verderf gelei. En dan was daar 'n smal paadjie wat gekronkel het met leertjies en afgronde, en min het op hierdie paadjie gestap. Maar hierdie paadjie het na die nuwe Jerusalem toe gelei, na die hemel. En onder hierdie skildery het hierdie vrou wat die skildery ontwerp het, in haar eie taal geskryf: Der breiten ander den smallen weg. Sjoe, die breë en die smal weg. Dit praat daarvan dat daar 'n keuse is wat gemaak moet word. Die breë pad wat lekker is en wat baie mense oploop en wat gemaklik is en ja, wat lekker is. Of die smal paadjie wat moeilik is en wat nie altyd vir ons lekker is nie. Maar hierdie paadjie met al sy opdraande en afdraande gaan verseker na die ewige lewe toe lei. Matteus 7 vanaf vers 13 sê tog: Gaan in deur die noupoort, want breed is die poort en wyd is die pad, want daar die verderf lei. En daar is baie wat daardeur ingaan, want die poort is nou en die pad is smal, wat na die lewe lei, en daar is min wat dit sal vind. Sjoe, ek en jy is elke dag besig om 'n pad te loop, elke dag besig om te kies. Die breë pad of die smal pad, die maklike uitweg of die moeilike pad, die regte manier of die makliker manier. Sjoe, die uitkoms bly dieselfde. Die breë pad na die hel, die smal pad na die hemel. En ek wil jou vanmôre so 'n bietjie aanspoor. Sjoe, hierdie skildery is donkie jare oud, maar dit steek vas hier in my gedagtes. Dat ek en jy kan nie bekostig om op die breë pad te wees nie. Ons moet die smal pad loop. Probeer vandag jou uiterste bes om reg te lewe, om te lewe soos wat Jesus wil hê jy moet lewe. Probeer jou uiterste bes om op die smal pad te bly, want dis die pad wat na die ewige lewe toe lei. Hoe kry ons dit reg? Ons streef om soos Jesus te wees. Ons streef om heilig te wees. Ons streef om sonder sondes en ja, so naby as moontlik aan Jesus se voorbeeld te wees. Is dit maklik? Verseker nie. Dis hoekom daar min mense op hierdie pad is. Maar moontlik, verseker. Wil jy nie vandag uitgaan met die wete en die versekering dat die Here jou sal help as jy op die smal pad sal bly? Here, help ons vandag om die regte ding op die regte tyd te doen. Help ons om op die smal pad te bly tot eer en verheerliking van U naam. Amen.